het dan ook baie opgewonde om hierdie jaar op Nampo ons SP310 self aangedrewe spuit aan die bekend te stel. Wat die spuit uniek maak is ons spuitbalk wat aan die voorkant van die spuit sit en dan vir die operateur ten alle tye 'n baie goeie sigbaarheid van die hele spuitbalk gee. Die spuitbalk dan ook toegerus met IntelliSpray. IntelliSpray wat deur 'n outomatiese proses die spuitproses aanpas na gelang van die spoed en die draai van die spuit en daardeur chemikalie vir die kliënt kan bespaar. En die spuit is dan ook toegerus met 'n aktiewe hidroliese suspensie. Die suspensie wat deur middel van sensors kan aanvoel wat met die spuit gebeur en dit dan korrigeer sodat die spuitbalk ten alle tye so stil as moontlik bly. As ons dan verder kyk na die tank op die spuit, ons spuite wat toegerus is met 'n stainless steel tank. Op die spesifieke spuit ons dan 4200 liter. Daar is ook groter modelle beskikbaar tot en met 6500 liter. Ons het dan ook ons nuwe FPT engine in die spuit wat ons self in-huis bou spesifiek vir die toepassing van hierdie spuitproses. Om al hierdie kenmerke saam te vat, gee ons dan vir die operateur 'n baie gemaklike platform om enige taak vinnig af te handel.